Ons skriflesing vanaand kom uit twee plekke uit. Die eerste een is Matteus 6 verse 9 tot 12. Dit is die Onse Vader. En dan ondersteuning vanaand se boodskap 2 Korintiërs 3 verse 12 tot 4 vers 1. Ek gaan eers die Onse Vader lees en ek lees uit die 53 vertaling. So moet julle dan bid: Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied soos in die hemel en net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons ons skulde net soos ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortreding ook nie vergewe nie. Dan gaan ons oor na 2 Korintiërs 3 en daar lees ek van vers 12 af. Terwyl ons dan sodanige hoop het, gebruik ons baie vrymoedigheid, nie soos Moses nie, wat 'n bedekking oor sy aangesig gesit het, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die einde van wat moes vergaan nie. Maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly by die lesing van die Ou Testament dieselfde bedekking, sonder dat dit opgelig word, die bedekking wat in Christus vernietig word. Ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart. Maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. En terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in die spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Daarom, aangesien ons hierdie bediening het volgens die barmhartigheid wat ons ontvang het, gee ons nie moed op nie. Amen. Net tot daarna toe. Ons is besig met Jesus se model vir gebed. En ons het nou al gekyk na Onse Vader wat Louis vir ons gegee het. En ons daarom het ons baie geleer van ons verhouding met God, dat hy ook ons Vader is en dat ons ook as familie by mekaar is, 'n liefdevolle, intieme, beskermde, nabye verhouding, liefdevolle verhouding. En vanaand sien ons dat die klemme bietjie skuif, die gesindheid skuif 'n bietjie. Ons sien dat ons nou terugstaan en sê, laat U naam geheilig word. Ons kyk op na almagtige God en Here. En dan sal ons sê, die gesindheid verander 'n bietjie na die van gehoorsame, respektvolle, versigtige, eerbiedige bewondering. Maar nou kan ons vra, moet dit wees soos 'n vader en 'n seun, of moet wees soos wat ons hier beskryf het, 'n God en ons as kinders? Wel, die antwoord wat ons moet onthou is, ons het 'n almagtige, heerlike God, wat baie uniek is. Daar is geen verhouding wat ons op aarde kan hê wat vergelyk met die verhouding met God nie. Ons sien daarom, gaan die Bybel en hy gee vir ons baie verskillende verhoudings waarvan ons 'n bietjie kan uittrek om vir ons te leer hoe om 'n verhouding met die Here te hê. Ons dink aan die wynstok en die lote. Ons dink aan die skaapwagter en die skape. Ons dink aan die meester en sy bediende. Ons dink aan 'n koning en sy onderdane. En vanaand dink ons aan 'n almagtige God en sy aanbidders. Daar is so baie voorbeelde. Elkeen van hulle gee vir ons 'n gedeelte van die waarheid van 'n prentjie wat ons kan vorm om ons verhouding met die Here uit te leef. Die een verplaas nie die ander nie, maar voeg saam in 'n wonderlike verhouding, 'n unieke verhouding wat ons met God kan hê. Daarom gaan dit oor balans. As mens te veel aan die een kant toe gaan, dan kan mens oor familiaar raak en dalk disrespekvol raak. Gaan mens oor na die ander kant toe, kan jy dalk te veel afstand hê, koud raak en dalk te wetties begin raak. So daar is 'n balans in ons siening van hoe ons hierdie verhouding met God het, en ons sien dit hier weerkaats in die Onse Vader.
Ons sien ook, soos wat voorheen gesê het, daar is een prioriteit in hierdie gebed. En die prioriteit begin oor wat is belangrijk, en dit is, God is belangrijk, hy is nummer 1. En van die drie dingen wat gesê word, laat die naam geheilig word, laat die wil geskied, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, is die belangrijkste die naam van die Here. Dit word eerste genoem. En in hierdie prioriteit leer ons iets. Die naam van die Here is dit waarvoor ons eindelijk bestaan. Nou, wat bedoel het eindelijk als mens praat van iemand zijn naam? Iemand zijn naam verteenwoordig die persoon. Alles wat hij denkt, alles wat hij doet, zijn karakter, zijn manier van optreden, zijn vermoens. Als ons denkt aan iemand, ons het zijn naam in ons gedachten, dan vormen we een prentjie van wie hij is. En zo wanneer ons kijkt naar God en ons denkt aan zijn heilige naam, dan wil ons daardoor ook bedink wie hij is. Sy karakter, sy vermoens, sy dade wat hy gedoen het om te bevestig sy karakter en sy vermoens. Daarom as ons sê, laat die naam geheilig word, wil ons eindelijk sê, Vader, leer my wie u is. Waarvoor staan die naam van die Here? Laat ek dit respecteer, laat ek achting daarvoor kry. Ons sien dat dit is nie een nieuwe testamentiese idee nie. Al die mense wat geloof nodig gehad het en sterkte in hulle geloof in die verlede, het die vraag gevra, wie is God? Wie is die God wat ek aanbid? Waarvoor staan sy heilige naam? Ons sien waar Moses op die berg staan en hy daar net teruggekom waar die sy eie volk om in die steek gelaat het met een gouden kalf. En al sy moeite om hulle uit te kry uit Egypte, uit deur die Rooi See, deur al die probleme in die woestijn, en dan gaan en doen hulle dit, sy moed is gebreek. Hy staan voor die Here en hy sê, ek soek krag. En wat vraag hy die Here? Hy vraag vir die Here daar so, laat my toch die heerlijkheid sien. Laat my toch die heerlijkheid sien. Dit is diezelfde as, laat die naam geheilig word. Laat ek weet wie jy is. Want dit is die rede waarom ek bestaan, dit is die rede vir die moeite, dit is die rede waarom ons bestaan, is om God te verheerlik. Dit is ons roeping, dit is hoekom ons geskapen is. Daarom sien ons dat die Here eintlik moeite gedoen het, om vir ons te laat weet wie hy is. In die eerste openbaring wat hy gee is in die skepping. Die feit dat daar wereld daar buiten is, een mooi wereld, beteken daar is een skepper wat het gemaakt het. En wanneer ons kyk na die skepping, dan leer ons iets van die skepper. Vir alles wat so mooi is, so kunstig is, so perfect afgewerk. Dit sê vir ons, wie is hy wat dit as architectuurskap uitgedink het? Ons sien die psalmdichter sê daarvan, die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Die een dag stort vir die andere boodskap uit en die een dag kondig vir die ander kennis aan. Wat sy kennis is dit? Hy kondig vir aan wie is sy skepper? Hoe is hy gemaakt? Hy openbaar vir ons dat daar skepper is. En hy word bevestig dier die werk van sy hande, wie hy is. Sy naam word daarop geskryf. Hy is die skepper. Hy is die skepper God. Maar dit is nie genoeg vir die Here nie. Hy soek een intieme verhouding met ons. Hy soek een verhouding wat ons kan red van die verderf af. Daarom dier die woord van God maak hy homself meer bekend. En op die selfde berg waar Moses gestaan het en hy het gevra, laat my toch die heerlijkheid sien, het die Here die volgende gedoen. Ons weet, hy het om daar in een rotskeer gesit, sy hand oor hom geplaas en met sy volle heerlijkheid voorbijgegaan en hom so beskerm dat hy nie dood neerval nie as gevolg van die heerlijkheid van God. Maar in hierdie proces sê God iets. Hy geef vir ons in sy eie woorde een beskrywing van sy eie karakter.
God beskryf homself. Hy maak bekend wie hy is. Ons lees in Exodus 34 vers 6, wat die Here te sê het oor homself. En hy sê, en toe die Here by hom verbygaan, het hy geroep, Here, Here, barmhartige en genadige God, langmoedig en groot van goede tierenheid en trouw, wat die goede tierenheid bewaar vir die duisende, wat ongerechtigheid, ondertreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die ongerechtigheid van die vaders besoek aan die kinders en aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Toe het Moses om gauw op na die aarde toe gebuig en neergeval. Het is die openbaring van God. Wie is God? God self verklaar. Hy is die barmhartige God. Hy is die genadige God. God van goede tierenheid. God wat betrouwbaar is. God wat sonde vergewe. En nou praat ons Ou Testament. Maar hy is ook een God wat nooit sonde ongestraf laat bly nie. Die rede vir die kruis. Of sonde word gestraf aan die kruis. Of sonde word gestraf in die hel. Afhangende waar ons onszelf bevind. Maar as dit nie genoeg is nie, het God nog besluit om homself in die persoon bekend te maak. Toe openbaar wie hy is. En hy is gebore as mens hier op aarde. En as Jesus Christus is hy aan ons gegee en hy het homself verneder van die hoogste posisie ooit, God en Skepper, na dienaar van die mens. En terwyl hy nog die mens bedien, word hy verwerp, hy word geslaan, hy word verneder, aangekla vir dinge wat hy nie gedoen het nie, en aan een kruishout gehang, gedood en opgestaan het, weer uit die dode, sodat hy vir u en vir my kan bewys wat is liefde, en dat hy ons lief het. Dit is sy karakter, dit is wat hy bereid is om te doen vir jou en vir my. En omdat hy bereid was om dit te doen, het die Here self gesê in Filippense 2 vers 9, daarom het God hom uitermatig verhoog en hom een naam gegee bo elke naam, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, en elke tong bely dat Jesus Christus die Here is tot heerlikheid van God die Vader. Geen groter naam as Jesus Christus nie. Die naam verhewe bo elke ander naam. Dis die grootste naam wat God vir ons gegee het. Die heiligste naam wat hy homself bekend gemaak het. En daar het hy vir ons geleer van sy karakter, wie hy is, sodat ons hom kan volg. Maar nou weet ons bevestig, God is heilig. God is almagtig, hy het hierdie wonderlike, almagtige karakter en vermoëns. Hoekom bid ons nog, laat die naam geheilig word? Dit is dan ook geopenbaar. En dan moet ons besef, dat die tekort nie by God is nie. Dit is nie bekort, die tekort is nie by sy naam, by sy vermoëns of wie hy is, en is ook nie tekort aan sy pogings om te openbaar wie hy is aan ons nie. Die tekort lê by ons. So wanneer ons bid, laat die naam geheilig word, dan vra ek dat die Here sy reputasie by die mense weer herstel tot die waarheid. Want hier is leens gesprei oor wie God is. Daar is leens vertel dat God dalk nie eens bestaan nie. Daar is leens wat vertel dat God so of so is. Daarom bid ons, laat die naam geheilig word. Vra ons dat die Here sy reputasie sal herstel. En jy moet onthou een ding van reputasie, dit gaan nie net altyd oor, wanneer jy iemand sy reputasie oor, dan gaan dit nie noodwendig as 'n beskrywing oor die persoon wat beskrywe word nie. Maar dit sê eintlik vir jou en vir my, hoe lyk die verhouding tussen die een wat die ander een daar bespreek en die een wat daar bespreek word.
Jou reputatie tussen jou vijanden lyk anders dan jou reputatie tussen jou vrienden. En wat ons hier bid is dat God sy reputatie heilig zal maken, die waarheid tot die lucht zal brengen voor elke een. En wanneer het gaan oor die ongelovige, dan vraag ons dat die Heere hulle tot bekering zal brengen, want als hulle die waarheid ken, dan zal hulle tot bekering komen. Dit as, of anderszins, als hulle nog steeds dan hardkoppig is, sal hulle die oordeel van God ervaar, want God is ook die rechtvaardige, wat die sondes nie ongestraf laat bly nie. Maar voor die kerk, voor ons als lichaam van God, waar ons sê, laat die naam geheilig word, en vraag ons dat die Heere of ons, als kinders van God, die lichaam van God, dan sal gebruik om een openbaring te wees van wie hij is en wie sy karakter is. Ons is een voorbeeld en een voorwerp van Godse heiligheid. Als ons vanavond wil sê, daar is gesê dat God liefde is, wat is die bewijs? Bewijs voor ons, God is liefde. En ek sê vanavond, kijk hier om ons. Het is mensen wat hel toe moest gaan. Maar die Heer het besluit om homself op te offer vir hierdie mense. Onwaardig. Myself, onwaardig. Dit is liefde. Dit is die bewijs. Die kerk is die bewijs van Godse liefde, sy barmhartigheid. En wanneer God gesê het vir Moses, hy is die barmhartige God, hy is die God van goede tierenheid, dan bewijs hy dit door u en mij. Ons is die voorbeeld daarvan. Hy sal door u en vir my wijs, vir die wereld wijs, wie hy is. Die kerk, die lichaam van Christus, is die voorbeeld van sy heiligheid, wat hy vir ons demonstreer. Dan ons lees dit in Efesiërs 3 vers 10. Waar Paulus daar sê, sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wijsheid van God geopenbaar kan word volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus onze Heere. Die wijsheid van God. Hy het een raadsplan gehad nog voor die sondeval. Hy het een plan gehad vir u en my nog voor ons gebore was. En hy het deurgevoer. Hy is soeverein. Hy het die mag. Hy het die vermoë. Daarom kan ons net sy naam verheerlik, omdat sy vermoë oorgaan in dade. Wat hy sê, doen hy. En vir wie bewys hy dit? Vir die magte in die lig. Daarom sien jy, daar is mense, daar is ander wesens wat na ons kyk en sien, wat, hoe openbaar God homself met die mens. Ons is die voorbeeld en die voorwerp van Godse heilige. Hy demonstreer wie hy is deur u en my. Daarom kan ons vanavond vraag, maar as gelovige, wat beteken het? As ek sê, laat die naam geheilig word, wat beteken het vir my, my verhouding met God, my idee, my reputatie vir God, want toch is ek tot bekering gekom. En die vraag is, eerstens moet ons dit in die negatief hanteer. Hoe is Godse reputatie bij ons? Lewe ons een leven van heigelarij, en dan hoor dat ons niet leef soos wat ons glo nie? En dan begin ons die naam van God laster, want ons gesê, hy is een voorbeeld en een voorwerp van Godse heiligheid. En as God sê, dit is sy kinders wat heilig is, en die lewe is sondige lewe dan laster hy. En dit is ernstig. Paulus sê so in Romeine 2 vers 23, jy wat nou jou op die wet beroem, onteer jy God deur jou oortredinge van die wet. Want soos geskrywe is, die naam van God word om julle ontwil deur die heidene gelaster. Ons het die verantwoordelikheid van die voorbeeld en die voorwerp van Godse liefde. Ons moet seker maak, ons verhouding is reg, en weet waar ook al ons gaan, verteenwoordig ons die heilige naam van God. Dan het ons nog een ander gedeelte wat ons op onszelf moet neem, en dit is om die waarheid van God, die waarheid oor wie hy is, seker te maak, dit word uitgeleef. Daar is kerke wat valse predikers het, wat bereid is om oor God te lieg, en sensatie te verkondig, zodat hulle self kan verryk,
Ons moet teen die leen staan. Ons moet die waarheid verkondig waar ons het zien. En ons moet niet deel hee aan die valse leraars nie. Hulle is op die TV, hulle is op die media, hulle raak meer en meer. Raak van die grootste kerke wat ons zien. En daarom in 2 Petrus 2 vers 2 lees ons wat Petrus daar so sê, en hulle sal baie verderflikhede, en baie sal hulle verderflikhede navolg, en om hulle ontwil sal die weg van die waarheid gelaster word, en uit hebsig sal hulle met verdigte woorde voordeel uit julle trek. Moet nie jouself oopmaak vir leens nie. Dit is nie tot eer van die heilige naam van God nie. Maar daar is ook positieve kant. Daar is een positieve kant, want hy sê, laat u naam aan my geheilig word. En dit is, dat ek besef, dat ek nie die volle vermoë het in my gedagtes om regtig te beskryf of te kan indink hoe groot en heilig God werkelijk is nie. Want as ek dit gedoen het, gaan ek anders leef. So laat die naam geheilig word, vraag ek eindelijk vir die Here, gee my verlichte oë en ore, dat ek kan hoor, verstaan, en die waarheid in my lewe inbring, en my lewe daarvolgens verander. Jy sien, as ons werkelijk weet, wie die God is wat ons aanbid, hoe groot sy liefde is, hoe sterk sy almagtigheid is, en ons weet ons roeping, ons het allemaal vandaag verschillende ideeën van ons roeping, maar die basisse roeping wat ons het, is allemaal diezelfde. Ons skeppingsroeping is om Godse naam te verheerlik. Elkeen het ook een andere manier om dit te doen, maar dit is ons basisse manier. Ons roeping is verheerlik God in alles wat ons doen. Doen ons het na waarde. Paulus het so gebid vir die Efesiërs, dat hulle kan besef, hoe om dit te doen, om dit na ware te doen. Ons lees daar in Efesiërs 1 vers 17, hy sê, dit is waar Paulus vir Efesiërs bid, hy sê, dan bid ek dat God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlijkheid vir julle sal gee, geestelike wysheid en openbaring, wat in die kennis van hom bestaan, en dat die oë van julle hart verlicht mag wees, sodat julle kan insien wat die hoop is van sy roeping bied, van die Heerlijkheid, heerlijke rijkdom van sy erfenis vir die heiliges behels, wat die onvergelijkbare grootheid van sy mag is vir ons, wat glo ooreenkomstig die werking van sy groot krag, dis die krag wat om uit die graf uit opgelig het. As ons net ten volle die kennis het van hierdie wonderlijke roeping wat ons het, die voorbeeld en die voorwerp van Godse heiligheid, ons moet vir die wereld wys, dat ons een almachtige God dien. Ons het een wonderlijke roeping. En die roeping kom dan tot ons met die volle kracht van God. Kan ons verstaan die voorreg wat ons het? Want ons bid, laat die naam geheilig word. In die gedeelte wat ons vanavond gelees het, kry ons een bietjie insig van hoe dit werk na ons bekering. Ek lees in 2 Korintiërs 3 vers 15. Ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar een bedekking oor hulle hart, maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in een spieël die heerlijkheid van God aanskou, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid, as deur die Here wat die Gees is. Wauw, dit is een groot ding wat daar gesê word. In ander woorde, ek verstaan niks van die heerlijkheid van God voor ek bekeerd is nie. Daar is een bedekking voor my oë. Maar wanneer ek tot bekering kom, word hier die bedekking opgelig. Deur die Gees van God. In ander woorde, dit is een bonatuurlike optrede, bonatuurlike insaag wat ek kry. Die Heilige Gees begin my insig gee oor wie God is. Want hy sê hierso, die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Wat hy daarvan beteken is, bedoel is die Heilige Gees, lei ons in die waarheid. Die waarheid maak ons vry. Vry waarvan? Van die leen.
Die leen oor Godse reputatie. Die leen oor dat sonde die weg is om te gaan. Je sien die oomblik die waarheid in die leen staan, val die leen weg. Die leen kan niet staan in die waarheid nie. En dan verloor die sonde sy mag. Dat ik anders lewe. En dan krijg ik my levensroeping en die Heilige Geest lei mij tot Christus, wat die weerkaatsing is van die heerlijkheid van God. In hierdie gedeelte is die metafoor, die spieel, Jezus. Dat ik in Jezus kijk en die volle heerlijkheid van God zien in hom. En wat doen die heerlijkheid? Dit verander mij. Dit verander mij op een bonatuurlijke manier. Want is die ingryping van die heerlijkheid van God. Dus wanneer God sê, wees heilig, want ik is heilig. En wanneer ons in die heerlijkheid van God inkyk, soos wat Moses gekyk, jy kan niet diezelfde mens bly nie. Jy verander naar die beeld van die heerlijkheid waarin jy inkyk. Ons kyk dit in ons woord van God. Ons kyk daarin wanneer ons op ons knieën is en ons bid deur die kracht van die Heilige Geest tot God die Vader. Gebed verander ons. Die woord van God verander ons. Maar terwijl ons verander word, moet ons onthou, ons word verander naar die beeld van Christus. Die beeld van Christus is gehaat in hierdie wereld. So wanneer jy verander, moet nie verwacht dat die wereld jou gaan lief hê nie. Hoe meer jy lyk soos Christus, hoe meer gaan jy verwerp word, hoe meer swaarte jy gaan jy kry. Maar dit is nie die waarop ons fokus nie. Want terwijl ik kijk daarna, word ik elke dag een term verander en ik word geestelijk versterkt en ik kan aangaan, maak niet saak wat daar buiten aangaan nie. Dis wanneer ons die oorwinningslewe bereik, dis wanneer die heerlijkheid van God die kracht in ons levens raak. En dan verdwijnt bekommernis, vrees, onzekerheid. Dit val alles weg. Want ons kyk in die heerlijkheid van een God wat voor ons lief is, wat voor ons alles gee wat ons nodig het, op wie ons heeltemal ons kan vertrouwen. Petrus het dit probeer so uitdruk in sy brief, hy sê, mag genade en vrede vir julle vermeerder word, deur die kennis van God en Jesus, ons Here, immers, sy goddelike kracht het ons alles geskenk wat tot die lewe in Gods vrug dien, deur die kennis van hom, wat ons geroep het, deur sy heerlijkheid en deeg. Deur sy kennis, weet wie hy is, en dan krijg jy toegang tot al die gaves wat daar is, in God, in Christus. Nou kan je zien hoekom die psalmdichter voor ons in Psalm 37 vers 4 sê, verlustig jou in die Heere, en dan zal jou gee die begeertes van jou hart. Jy kry die kracht van God om jou deur te dra deur die moeilike tye. Ons sien dat die wapenrusting, terwijl ons leer wat van die helm en die bors en die borstuk en die gordel, moet ons niet vergeet van die heel eerste gedeelte van die wapenrusting nie. Die wapenrusting beteken niks sonder die kracht van God nie. En daarom lees ons in Efesiërs 6 vers 10, eindelijk my broers, word krachtig in die Here en die kracht van sy sterkte, trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jy staande kan bly in die liste van die duivel. Jy kry sy kracht by God, wanneer jy in sy heerlijkheid inkyk, op jou knie, in die woord. Jy sien wie die God is wat jy aanbid. Jy verander, jou geloof raak sterker. Jy begin besef, ek worry vir niks, want die Here bepaal die uitkomst van elke saak in elk geval. Hy is soeverein. Ek aanbid een soevereine God. Hy het die saak al uitgewerk. Ek hoef nie te worry oor môre nie. Hy ken môre. Hy was al daar, hy het al uitgesorteer. Ek kan my vertroue in God sit. Ek kan ontspan. En wanneer ek Godse genade verstaan, en ek begin ophou bekommer, dan kry ek die vrede van God, die vrede wat alle verstand te boven gaan,
En wat gebeurt dan? Als ik vrede heb, dan leef ik een blijmoedige leven. Mijn leven is vreugdevol. Maar maak nie saak wat daar buiten aangaan nie. Die Heere het dit. Ek kan ontspan. Want my God is groot. En wanneer ek ontspan en ek het hier die blijdskap en die vreugde, dan gaan my leven oor na dankbaarheid. Dankbaarheid wat ek uitdruk in gehoorzaamheid aan die wet, maar meer is dit aan goeie werke aan my naaste, want ek wil hulle laat weet, kyk na die heerlijkheid van God, sy liefde vir my, wil ek vir jou wys. En nog meer is dit, jy weet, die naam, bo elke ander naam, die naam wat mense so makkelijk gebruik, as een stopwoord, een vloekwoord, iets om op TV te sê, want hulle niks anders het om te sê nie, die naam van ons redder, die groot naam, die God, wat so groot en almachtig is, wat elke knie voor gaan buig, weet jy, dis hy, wat op sy knie gegaan het, en sy disciples sy voete gewas het. So hoe? Kan u en ek nie deur ons liefdedade bewys hoe heilig is God se naam nie. So laat u naam geheilig word, verander my. Laat ek in die heerlikheid sien. Laat ek weet wie u is. En laat dit my lewe verander. Maar as ons nou vra vanaand, hierdie gedeelte, hoe lyk dit in gebed? Ons sê nie seker net, laat die naam geheilig word nie. Want dit kom as een uitdrukking van geloof, dit kom as een uitdrukking van die liefde van God waardeer en daarop staat maak, die vertrouwe wat jy in God sit, dit gaan oor die afhankelijkheid wat jy van God het, dat jy nie op jouself staat maak nie, dat jy jouself verneder en dat jy God verheerlik. Maar as ons sê, maar hoe lyk dit in die woorde, dan kan ek vir jy sê, kom ons kyk nou hoe Paulus dit uitgedruk het in Romeine 11 vers 33, hy sê, o diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy wee, sy oordeel en onnaspeurlik sy wee, want wie het die gedagte van die Here geken, of wie was sy raadsman gewees, of wie het eerst die Here iets gegee, dat hy hom vergeld moet word, want uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge, syne is die heerlikheid tot in ewigheid, dis hoe het lyk in gebed. Hy het vir die uitdrukking wat hy gegee het vir Timoteus in die eerste brief, aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in aller ewigheid. As ons kyk na die psalms loop oor daarvan, maar ons vat die bekende een van 91, wat sê, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug, my bergvesting, my God op wie ek vertrou, want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger, van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke, onder sy vleel sal jy skuil, sy trou is een skild en een panser. Vind jy nie daar die woorde inspirerend nie? Sien jy die heerlijkheid van God nie, dat hy vir jou lief is, dat hy jou beskerm, dat hy daar is vir jou, jy kan staat maak op hom, wanneer hy woorde uit jou hart uitkom, verander gebed jou, dit is die naam van ons Here. Vanavond gaan ons nou, ons gaan nou in groepies opbreek, en ek wil hê ons moet vanavond, maar ek dink dat jy baie vir groepies is het nie. Ek dink, kom ons gee geleentheid vir elkeen in sy stilte, om by homself uit te dink, hoe groot is God? Waarvoor het ons rede om God te dank? Wat het in ons levens gebeur, waar ons weet, dis net God wat ingegryp het? Bring dit op, verheerlik God daarvoor, erken dit, want dit is deel van lofprysing, erken die heerlijkheid van God. En as jy sukkel, kyk na die psalms, daar sal jy sien hoe Dawid sy hart uitgegaan het, en herken het wie is God. En in die selfde tydperk, wanneer jy daarover dink, dink aan nou dan, daarna, aan dit wat jy graag in jou leven, dink as nood. En dan sal jy sien, dit verdwyn,
Net zo. Want je kan het voor God geven. En om dank. En met die verzekerheid weet. Dat hij die uitkomst zal bepalen. En dat is die kracht van gebed. Dat is die kracht van ons geestelijke leven. Dat is die naam van God. Dat is hoe kom ons leven. Reg, ik ga voor je gelegenheid geven. Als ik zie jullie koppen kom, staan op. En kijk niet van mij. En dan zal ik afsluiten met gebed. Heer ons God en Vader. U is werkelijk een heilige, wonderlijke God. Barmhartige, genadige God. Een God wat goed en tieren is, een God wat betrouwbaar is, een God wat zonde vergewe, ook een rechtvaardige God, wat niet zonde ongestraft laat blij nie. Vader, als niemand zo groot en heerlijk en almachtig soos U nie. En ons wil U loof en prijs en U naam groot maak, en U lof besing en alles wat ons doen. Maar Vader, ons vind daar beperking betek hier in ons, dat ons sinne bykie afgestomp is, dat ons oor doffe beeld sien, en dat ons oore nie alles hoor nie. Bid hier dat die dier die Heilige Geest vir ons sal lei, dat ons oor kan hê wat kan skerp sien, oore wat kan hoor, en die naam verheerlik, soos wat U in waarheid dier ons wil laat werk. Ons bid, Vader, laat ons die heerlijkheid zien. Geef ons alsjeblieft ons verlichte oor van ons verstand, om die rijkdom van ons erfenis onder die heiliges te kan zien. En die uitnemende grootheid van die kracht voor ons, wat glo nie. Diezelfde kracht wat die uit die doodheid laat opstaan het. Vader, het is uit die almachtigheid dat ons sterkte het. Dit is die reden waarom ons kan aangaan. Dit is die reden hoekom ons kan zien voor die toekomst, want ons weet, Vader, U is al wetend en alomteenwoordig en U is die betrouwbare een wat ons zal leiden en dat U alles tot zal het uitwerken, omdat U soeverein is tot U wil en dat ons op U kan vertrouwen dat die uitkomst daarvan ten goede is, al zien ons dit niet altijd hier op aarde soos het eindelijk in die hemel is nie. Ons eer die Vader, en ons baie dankbaar dat ons op die beloftes kan staatmaken, en ons sien eindelijk rechtig uit naar die beloftes van die eeuwigheid, om samen met U in die eeuwigheid te wees, om een met U daar te wees, om so heilig te wees soos U heilig is, om een nieuwe verheerlikte lichaam te kan hê, soos die beloftes daar is, om samen met U die eeuwigheid deur te brengen. Vader, ons is dankbaar voor die vreugde en die vrede wat U voor ons hier gee, een oorwinningslewe ten koste van alles. Ons beker loop oor en ons is dankbaar. U genade is onmetelijk groot. U liefde oneindig. Ons is dankbaar en wil U naam heilig en vir ewig besing en verheerlik. O Heere, laat U naam geheilig word. Amen.